Jy noem my Floripel, is jy oké? Okay? Want jy het nie eens gehuil in die eerste dag van graad 8 nie. She's this strong, yeah, yeah. She is always in my corner, right there when I wanna. All these other girls are tempting, but I'm empty when you're gone. And they say, do you need me? Do you think I'm pretend? Do I make you feel like cheating? I'm like, no. Jy het eens gehuil, die jou gratis skoolbaadjie ontvang het nie. Ons trek ons baadjies aan met trots, ons draag ons baadjies met eer. Dankie. Jy het nie eens gehuil toe die dirigente by die Prestige met hulle step-out skoene opgedaag het nie. Hy roep jou op! Die Florico! Die Florico! Jy het nie eens gehuil toe die Florie meisie soos 'n step-up sequel gelyk het nie. This evening's entertainment. Jy het nie eens gehuil toe die Floriese meisies en seuns so mooi presteer het op die loopplank nie. Jy het nie eens gehuil toe ons matrieksaan 2015 291 onderskeidingsbehaal het nie. Ook nie toe 16 van ons onderwijseresse as die beste in hulle vakgebied genomineer was nie. Jy het eers gehuil toe mevrou Dai Woolie die Lifetime Achievement Award gewen het nie. En ook nie toe juffrou Vermaas as die streekswenner van wiskunde aangekondig was nie. Kom aan, ons doen die bril, jankie. Sit op jou bril en vat jou hankie. Skud en lyf die skud jou mankie. Lug jou drie en kom die rankie. Jy het nie eers gehuil toe die kor op 'n cruiseboot gaan en jy nie kon saamgaan nie. Jy het nie eers gehuil toe jy uitgevind het ons is die enigste Afrikaanse skool in die distrik nie. Of dat ons 26 verskillende vakke aanbied nie. So, also hier is ook een beeld, een zeichnung van die geschäften hier unten, so wie da hier, gleich, die geschäften unten und oben wohnen die Leute. Was ist das auf Deutsch? Ja, das Brot, hè? Wir kaufen das Brot. Donc le deuxième message, c'est numéro 1. Chez le Diamant, ici sur la page. Et je crois que Cliou, vous allez nous lire le sujet, s'il vous plaît, en français. Oui. Un message court, mais clair et précis. Écrivez plus au moins 50 et 70 mots. Kijk, on se ons iets totaal, maal R1. Kom iets totaal, want dit is wat ons die waarde moest nou gaan kry. So die taal is, kom die nie, kry. So, dan sê ons 0,5 maal. Wat was R1 se waarde? 2,5. Dat sy. Nou moet ons gaan kyk. Het ons vir, hulle soek na R1, het ons vir R1? Dit wat in die kring invloei, is dit wat in die kring uitvloei. En ons ingenieurgrafika en ontwerpuitslae is van die beste in die land. Die gecompacteerde harde fyn, so ook. En as ek vir jou twee kolletjies gaan maak, van daar tot daar, die gedeelte moet precies diezelfde wees as 'n baksteen van onder tot bo. Met ander woorde, want gedeksels
Sterkste vorm wat jy deur homself inval. Mooi, so ek julle begin al verstaan, né? En dan handwasbakke ook. Die koolstof kom in blokkies, die yster word dan gespeld, dit word saam met die koolstof gesit, en dis hoekom hy is baie hard. Koolstof is geen hardheid aan die staal. Maar hy is baie bros, as jy hom stamp om breek hy. En as hy breek, as hy sê, hy lyk grof binne, hy lyk soos 'n blokkies. Dis 'n mengsel van metale om 'n sekere eienskap te gee. Wat is vlekvry staal in Engels? Stainless steel. Draai jy om na 180 toe vir die volgende kwartier. Kom aan, ons doen die bril, jy kie. Sit op jou bril en vat jou hankie. Skud en lyk die skat jou mankie. Lug jou kree en kom die rankie. Kom aan, ons doen die bril, jy kie. Sit op jou bril en vat jou hankie. Skud en lyk die skat jou mankie. Jy het ons gehuil, toe die skool 'n ekstra roete busie gekry het nie. Wat? En die wifi pas wat ander het vir die leesprogram nie. Jy het nie eens gehuil op ons skool. Se 70ste verjaarsdag nie. Soos tyd, so vlieg als verby. In 1944 is Hoeksteen gelê, die jaar daarna is die skool gebou, en die eerste met graad 8 het begin in 1946. Jy uitgevind het ons is die enigste skool in die distrik met alfa wiskunde nie. Jy het nie eens gehuil toe jou artikel die voorblad van die Florant gehaal het nie. Jy het nie eens gehuil toe Celeste en Edouard saam met Sansu en die SA skoolspan na Engeland toe was nie. Jy het nie eers gehuil, ter die skool se kras wat of gym fondasie gelees nie. Jy het eers gehuil toe jy uitgevind het dat ons Floris in die laaste 5 jaar 111 leerders gehad het wat provinsiaal presteer het in netbal, rugby, hokkie, cricket en atletiek onderskeidelik. En dat ons 16 leerders gehad het wat nasionaal presteer het. Can you feel it? Now it's coming back. We can steal it. If we bridge this gap, we can see it. Through the curtains of the waterfall. When I lost it, yeah, you held my hand, but I tossed it, didn't understand, you were waiting, as I dove into the waterfall.
dood. Save Florida, save Florida, save Florida, save Florida, save Florida, save Florida, save Florida. Maar nou, dat jy einde matriekse kant te staan, met een oog op die grootmenswereld, loop die emoties maar hoog. Och, moet nie worry nie, jy het die Flory Magic in jou. I got the magic in me. Every time I touch that track, it turns into gold. Everybody knows I've got the magic in me. When I hit the floor, the girls come snapping at me. Now everybody wants a blast of magic, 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 magic. Wasco, Florida, ons dien getrou. En Florida het die magic soos dynamo. Florida my ou moet ons nie onderskat nie. Ons is nommer 1 as niemand wat ons plek kan vat nie. Florida meneer, ons kom deur soos die donder weer. Ons domineer en as niemand wat ons keer. Ons talent is skokkend en net soos 'n taser. And we got the glow like a little lightsaber. Florida ou, ons staan saam soos die weermag. Van sonder mekaar is ons Eskom, geen krag. Vlug soos die arend, other schools are really not. Cause honestly, have you ever seen an eagle fly in a flock? No. I got the magic in me. I got the magic, baby. Every time I touch that track, it turns into gold. Yes, it turns to gold. Everybody knows I got the magic in me. Ek is meneer Skutte en ek keer hierdie boodskap goed. Everything is